aan my liefste vrou. Dit voel so cool om dit uiteindelik te kan sê. My engel, ek is so bly die dag is hier wat ek met jou gaan trou. Ons boek gaan skryf en ons hoofstuk gaan begin. Ek trou vandag met my beste vriend, my lewensmaat, iemand sommer wat ek wie wil oud word en my lewe saam uitleef. Ek wil vir jou dankie sê vir die persoon wat jy is. Dankie vir al jou liefde, vir al jou moeite en dankie vir die persoon wat jy in my maak. Ek kon nie vir beter gevra het nie. Hulle sê, huwelik is nie altyd maanskin en rus nie. En ja, daar gaan great times wees as ook slegte tye. Maar die lewe saam met jou is alles die moeite werd. Ek is so lief vir jou en ek wil meer en meer elke dag op jou verlief raak. Myne seksie beer. Op ons troudag dink ek aan al die redes waarom ek so gebles is om jou vrou te word. Jy is die vreugde van my lewe en jou het ek baie meer gevind as wat ek ooit gehoop het, meer as wat ek ooit gedroom het. In jou arms voel ek gelukkig, veilig en geliefd. Jy is my held, my verdediger, my sielsgenoot en my liefde. Ek is vir jou gebore. Vandag beloof ek om jou by te staan deur alles wat ons doen en deurgaan en om jou te ondersteun. Vandag is die dag wat ons ons boek skryf en ek kan nie wag om saam met jou dit te doen nie. Ek is lief vir jou, my engel. Soene vir altyd en vir ewig. Ek wag vir jou daar tussen ons bome tot ons mekaar onder die boom kry. Soene vir altyd en ewig. Liefde jou, man. Daar was 'n spasie in my hart wat jou perfek vul. Ek raak van voor af verlief op jou elke keer as ek jou sien. Ons is eenders en tog verskil ons, maar ek dink dit hou dinge baie interessant. En maak nie saak wat nie, jy laat my toe om totaal en al myself te wees. Ek is so dankbaar daarvoor. Ek wil net meer en meer leer van jou. Ek is lief vir so baie dinge van jou. En ek weet ek sal nog baie meer goed ontdek van jou wat ek weet my net nog meer verlief gaan maak op jou. Ek is so trots om jou te ken, om hier aan jou sy te staan, om die een te wees wat jou lewe deel, om die pad vorentoe te stap as jou vrou. Ek is so trots om vir jou te glimlag, om jou my trane te laat sien, om my hele hoop met jou te deel, om my elke vrees te deel. Ek is so trots om deel van jou te wees, om deel te wees van wie jy is. Ek is so trots om te weet dat ons nog baie bladsye vol gaan skryf in ons boek. Ek is so trots om jou lief te hê, om jou liefde vir my te hou, om te leer van die lewe langs jou, vir ewig saam met jou. Vandag beloof ek voor ons hemelse Vader Jesus, om jou lief te hê, om jou nou vir ewig en vir altyd te wees. Dit is die dag dat ek die vrou word van 'n man wat ek bewonder. My hart loop oor met liefde vir jou. Ek sal elke tree langs jou wees deur alles wat die lewe vir ons bied. Op hierdie dag, ons troudag, beloof ek om jou lief te hê vir die res van ons lewens. Mag liewe Jesus ons huwelik ryklik seën.
Ek is lief vir jou, my Dylan Meyer.